Welkom. Jy luister na Kort en Kragtig met Fanie Myburgh. Kom ons word kragtig deur die woord. Goeiemôre op hierdie Woensdagmôre. Soos ek beloof het, is ons besig elke Woensdag om 'n bietjie te kyk na Jesus in Openbaring. En my tema is elke Woensdag Jesus Openbaar. En vandag wil ek by jou gesels oor Jesus as die owerste oor die konings van die aarde. Dit lees ons weer eens Openbaring 1 vers 4 tot 5 en daar praat hy weer eens spesifiek Jesus Christus, die owerste oor die konings van die aarde. En ons lees van hierdie selfde begrip, hierdie selfde benaming in Openbaring 17 vers 14, Openbaring 19 vers 11 tot 16, gaan lees het 'n bietjie kosbaar. Engels vir hierdie owerste beteken tog ook heerser en daarmee saam wil ek eintlik 'n vraag vra. As ek sou sê koning, wat kom in jou gedagtes op? Ek dink as ons praat van koning, dan dink ek tog een van die dinge is beroemdheid, nê? Mag, gesag, rykdom, kennis, invloed, beheer, respek, vrees, advokaat van vrede. Sal 'n mens vertrou en hoop en dat dit so sal wees. So wat sal dit beteken as Jesus Christus dan die owerste oor die konings van die aarde is? Wanneer Johannes sê Jesus Christus is die owerste oor die konings van die aarde, beteken dit Jesus Christus oortref alle konings van die aarde met beroemdheid, mag en gesag, rykdom, kennis, invloed, beheer, respek, vrees of dan om 'n advokaat van vrede te wees. Jesus Christus oortref alle konings van die aarde. Geen koning sterker, geen koning is groter, geen koning is beter in naam, in aansien of krag as Jesus Christus nie. En dan sê Jesus van homself in Matteus 28 vers 18, hy sê, aan my is gegee, hoor wat sê Jesus, alle mag in die hemel en op aarde. Hoekom word Jesus genoem die owerste oor die konings van die aarde? Want aan Jesus Christus is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. Hierdie beskrywing en openbaring aan Johannes van Jesus Christus beteken, as daar 'n koning is wat gevrees moet word, is dit Jesus Christus. Geen aardse leier wat al ooit bestaan het en wat ooit sal bestaan, sal Jesus Christus se gelyke kan wees nie. Hitler, die gevreesde invloedryke magsdraer en vermoorder van miljoene siele, Jesus Christus is groter as hy. Nebukadneser se koningskap, Caesar se leierskap, Mandela se revolusie, die Dalai Lama se geestelike vredespassie, die wysheid en planne en invloed van Putin en Biden, die ongenaakbaarheid van die islamitiese leiers en Bill Gates se rykdom, niks kan kers vashou met die owerste van die koning, die koning van die konings, Jesus Christus nie. Jy weet die rykdom van Afrika en die wêreld kan sy skatkis nie evenaar nie. En die kennis van alle biblioteke saamgevoeg kan die kennis van Jesus Christus nie evenaar nie. Die rede is eenvoudig. Jesus Christus is die owerste oor die konings van die aarde. God se woord is eg en waar en die geskiedenis bewys dit. Die geskiedenis het ook bewys dat een koning nie onderdanig wil wees aan 'n ander nie. Elke koning moet weet dat God Nebukadneser sukses laat behaal het vir 'n sekere doel en so ook elke ander leier, en dat elke koning en elke leier funksioneer onder die toegelate wil van God. God is by magte om enige leier se invloed en regering kort te knip, en dat daar 'n dag van afrekening en verantwoording gaan kom, en dat elke leier, elke koning van God vergoeding of veroordeling vir hulle dade sal ontvang, of dit nou Biden, Ramaphosa of Elon Musk is. Elke leier moet weet dat daar 'n dag bepaal is waar elke een sy
of haar kroon moet neerlê voor die owerste van die konings, die koning van die konings, Jesus Christus. Daarop kan ek net sê, halleluja, prys die Here.